7de lesing van geestelike oorlogvoering en is die 30ste van die 11de en môre is 'n nuwe maand, is die laaste maand. Die jaar het reg gevlieg hierdie jaar. Maar nou ja. Ek wil vanmôre 'n bietjie gesels aan die hand van Joshua se voorbeelde in die skrif en wat ons daaruit kan leer om self oorlog te voer in die gees. Want onthou, al hierdie lesings gaan oor geestelike oorlogvoering. Nie almal wat hier sit vanmôre is in staat om geestelike oorlog te voer nie. Eerstens, ek praat nou geestelike oorlog voer teen die demone en die duiwelse magte in die lig ten opsigte van ander mense. Baie van ons mense moet nog geestelike oorlogvoering in hulle self doen. En dit is 'n stryd. Dit is die geveg tussen die liefde vir die vleeslike materiële dinge versus die vervanging daarvan met geestelike dinge. En dan moet daar ook 'n liefde ontwikkel word vir geestelike dinge. Dis nie iets wat sommer net kom soos jy 'n skakelaar aansit nie. Dis iets wat kom deur baie gebed, baie vas, baie toewyding. Dat jy die dinge wat vir jou so lekker is, maak nou nie saak wat se sonde dit is nie, of het vleeslike oortredings of in die siel oortredings is, om daai goed te los. Maar hoe dit ook al sê, die skrifgedeeltes geld vir beide gevalle. Geld vir die geval van mense wat alreeds op 'n vlak is waar hulle ander mense kan help, maar dit geld ook vir jou wat jouself eers moet help. So kom ons kyk in Matteus 17 vers 14, die genesing van die maansieke. Nou, 'n maansiekte is eintlik, jy hoor nie meer mense wat maansiekte het nie, dis eintlik maar 'n oorleweringsding. Maar ek het gaan kyk by Wikipedia daar regs onder, ek kon nou net 'n Hollandse een kry. Kom ons kyk wat sê hulle voordat ons nou die stuk lees. Maansiekte of lunatisme is een vermeende geestesiekte waarby mense deur stemmingswisseling bestraf word wanneer die maan in haar skyntoestand van volle maan verkeer. Ook word slaapwandelaars in verband gebring met maansiekte. So as jy in jou slaap rondloop, dan is jy iets soos maansiekte. Ja, dit is waar die woord van die maan geplaag kom. Nou, ons ken mense wat as die maan volmaan is, daar raak hulle mal. Nou, ek weet nou nie precies wat daar aangaan nie, en dan val hulle en allerhande goed en hulle raak wil, daar is iets daarmee te doen. Maar dit is wat nou met hierdie ou verkeerd was. Nou, dit is 'n vorm van besetenheid. En toe hulle by die skare kom, Matteus 17, 14, en daar gaan daar 'n man om en val voor hom op die knieë en sê, Meester, ontferm u oor my seun, want hy is maansiek en hy ly swaar, want dikwels val hy in die vuur en dikwels in die water. En ek het hom na die studente gebring en hulle kon hom nie gesond maak nie. Dis nou 'n baie belangrike ding, hulle kon hom nie gesond maak nie. Toe antwoord Joshua en sê, O ongelowige en vermengde geslag, hoe lank sal ek by julle wees, hoe lank sal ek julle verdra? Bring hom hier vir my. Daarop bestraf Joshua hom, en die demoon het van hom uitgegaan, en die seun het gesond geword van daardie uur af. Toe kom die studente na Joshua afsonderlik en sê, Waarom kon ons hom nie uitdryf nie? En Joshua antwoord hulle, deur julle wantroue. Wantroue en ongeloof is dieselfde ding. Want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad vir julle, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarnatoe. En hy sal weggaan en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Maar hierdie tipe gees, tipe demoon, gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie. Nou is die vraag seker, maar hoekom het hy nie gebid en gevas nie? Want hy hoef nie. Want hy is God self. Hy is Satan se baas.
En enige demoon moet luister wat hy sê. Waarom het ek en jy nie Satanse baas is nog nie, moet ons onszelf afsonder en moet ons onszelf wy wanneer ons so'n krachtige demoon konfronteer. Maar die hoofsaak is dat die persoon in wie die demoon is, moet vas. En dan sal hierdie demoon geskuif kan word, of uitgehaal kan word. Nou, die vas is nie altyd noodwendig net jouself van kos weerhou nie. Kom ons sê, jy het een spesifieke type demoon, een drankdemoon. Sê ek nou vir jou, jy kan maar nou daar na iemand toe stap, jy is nog lekker babbelas van die gesuiperij van gisteraan, en jy sê, hoor die bid vir my, want ek wil nou nie meer drink nie. Jy gaan nie regkom nie. Jy gaan eers een paar dae baie behoorlik, of een week of twee, van hierdie ding moet bevry raak, of loskom, sodat daai demoon swakker en swakker in jou word. Nou dit kan jy doen, tesame met onthouding van kos, en dan wanneer mense vir jou bid, en jou wil is gerig om op te hou, dan sal daar die demoon wat jou heeltyd wil laat syp, sal weggaan. Ek sien soveel mense wat sê, o, ons vas vandag, maar dan rook hulle lang sigarette. Wat help vas, as jy nog steeds met jou verslaving bezig is? Jy het nie nodig om te rook nie, so, as jy nou nie wil eet nie, en jy drink ook nie die dag nie, dan net water, dan is, vir wie is jy nou bezig, om een rat voor die oor te draai? En daarom moet elkeen, as jy van sulke goed verlos wil word, moet daar wel een type van een onthoudingswil wees, een wil om op te hou. En dit vat gewoonlik tyd. Jy weet hierdie, ons is so gewoond aan hierdie duivel uitdrywings shows, vertonings, wat die kerk het. Kom, ek sal jou verlos, jy is so en so, en dan kom jy nader, dan lê hulle hande op jou, en nou is jy kamstig gesond. Dit werk nie so nie, jy het tyd nodig met die mens. Die eerste ding wat jy met die mens, wat verslaaf is aan fysische goed is, moet nou uitvind wat gaan aan is, hoekom het hy hierdie goed gevat? Nou ja, ek was ook op school en al die kinders het gerook, ek het regtig probeer, maar kon het nie recht kry nie. En al die kinders het gerook oor rebellie. Dit is waar het gaan het, rebellie. Jy het die geest van rebellie gehad, nou sê jy hulle wys, die onderwijsers, en. So die geest van rebellie moet aangespreek word. Baie mense drink oor verskillende goed, ouens drink omdat hy wil dronk word en droog maak, ander ouens drink om te vergeet, ander ouens drink vir dit of dat. So jy moet na die oorsaak toe gaan, en dan moet jy eers daar werk met die persoon. Daar is baie keer onvergeefde skulde wat vashou, en die rook of die drank of die dwelm is 'n kruk. Daar is baie ander geestelike sondes, soos byvoorbeeld naaste haat, skinder, afbreek, ag al daai goed wat mense doen. Hulle doen dit omdat hulle 'n geweldige minderwaardigheidskompleks het. Nou moet jy gaan kyk wie het vir die persoon die minderwaardigheidskompleks gegee. Dan sien jy dis dalk 'n ma of 'n pa of wie ook al, of 'n ex-man. Nou moet jy daai verhouding tussen manne, tussen die persoon wat nou voor jou is, as dit 'n vrou is, moet jy nou herstel. Sy moet daai man nou agter haar sit, sy moet oor hierdie brug kom. Of anders te gestel, sy moet die berg skuif. Sien julle nou wat is hierdie berg wat Yeshua sê? Dis nie die Magaliesberg nie. Alhoewel as jy die geloof het wat Yeshua van ons vereis, dan sal die Magaliesberg skuif as jy dit vir hom sê. Maar dit gaan niks aan iemand se redding doen nie. Jy moet die berg wat in die persoon is, moet jy skuif. As jy die geloof van 'n mosterdsaad het, sal jy dit reg kry. 'N mosterdsaad is een van jou kleinste sade wat een van die grootste gevolge het. Dis van die grootste bome wat jy kry, van die kleinste saad. So dis waaroor hierdie dinge gaan. Vas en bid beteken dan ook, jy moet 'n bietjie opoffer, jy wat die bevryding gaan doen, en die persoon wat die bevryding ontvang moet ook opoffer. En ek weet nou nie, jy gaan my dalk vra, hoeveel dae moet ons nou vas en bid? Ek weet nie.
twee, drie dae, ek het nie 'n idee nie. Maar dit is 'n poging wat nie oornag plaasvind nie. Hier is mense op hierdie plaas waarmee ons gewerk het vir oor die 3 jaar, wat 'n volle bekering ervaar het en wat bitter bitter naby aan Vader lewe. Maar dit was nie so voor dit nie. Nou sê nou maar, dit was nou net elke Sondag in die kerk. Hoeveel Sondag in die kerk sê jy nou moet spandeer voor 3 jaar om is? En dit is hoekom jy nie eindelijk met mense in hierdie tyd kan werk, as jy nie by hulle is, met hulle is, die pad stap. Dit is ongelukkig so. Dit is nie, gister gesê, 'n quick fix nie. Dit is nie so nie. Dit is 'n ding wat tyd vat. Nou ja, hierdie maansieke ou is toe nou genees. Nou, jy kan dan die maansiek toestand ook maar vat op alle ander toestande waar mense onder andere verstandelike gestremdheid. Baie verstandelike gestremdheid is 'n demoon wat op daardie persoon ingekom het en wat nog steeds daar werkend is. Iemand het eendag gesê, en ek weet nou nie of Vader het openbaar nie, het nie of hy dit so gekry het, maar dat Weskoppies byvoorbeeld, dat oor die 80% van Weskoppie mense is nie mal nie, hulle is besete. Daar is wel heel agter is daar gevaarlike plekke daar onder die berg in 'n selle wat bitter min mense toegang kry tot. Maar die meeste van daardie mense is nie te genees deur normale dokters nie. En hulle genees nie, hoor jy, in Weskoppies word nie genesings gedoen nie. Dit word net onderdruk. Hulle gee vir hulle pille wat dan inwerk op sekere dele van die brein, sodat die ou, as hy dan nou 'n gevaarlike demoon in hom het, dan sal hy net heeltemal kalm raak. Sê julle so kalm soos 'n dagavalle. En die ander ene wat 'n seksuele gees is, raak ook kalm, dan gee hulle iets soos wat hulle vir ons in die Almien gegee het, nê, blou vitriol. En so het hulle verskillende maniere om hierdie ouens te onderdruk te sit. Maar dis nie bevryding nie. Die demoon is nog steeds daar. En dit sal sekerlik hopelik eendag as Vader sy volk in beheer sit dat ons daardie mense kan gaan bevry. En dis nie net in Weskoppies nie, hulle is oral oor die land. Ons gaan die volgende voorbeeld. Yeshua genees die Satan besetene. Toe hulle 'n Satan besetene wat blind en stom was na hom gebring en hy het hom gesond gemaak sodat die blinde en stomme kon praat en sien. So hier het ons 'n demoon wat 'n mens stom maak en blind. En dis nie 'n siekte nie. Dis nie 'n fisiese siekte nie, dis 'n geestelike siekte. En die hele menigte was verbaas en het gesê, is hy nie miskien die seun van Dawid nie? Maar toe die Fariseërs dit hoor, sê hulle, hy dryf die demone nie anders uit nie as deur Beelzebul, die prins van die demone nie. Nou Beelzebul bestaan werklik. In die boek Dictionary of Demons is daar genoeg sketse, skilderye van Beelzebul. Want mense wat dit sien en wat kunstenaars is, openbaar dan die ding se voorkoms op 'n doek. En meeste van die, wel, al hierdie goed het ooreenkomste, hulle lyk nie almal dieselfde nie. Hieronder het ek vir julle dan 2 voorbeelde gesit, wat eintlik 1 kaset is, van 'n orkes, wat sy naam Beelzebul is, en wat net sataniese musiek speel. Maar daar sien jy die eienskappe is die bokdemoon, of buldemoon, ek dink daar links is 'n buldemoon, en dan aan die regterkant het jy ook dan nou die bokgesig met die 5-punt ster. Let wel, die 5-punt ster kan in 2 maniere voorkom. 1 waar die 1 punt regop staan in die middel, dis meer die onskadelike ene, en dan waar die 1 so staan vir die horings, is nou maar die dieper okkultiese betekenis. Hierdie Beelzebul was ook die wese wat aanbid was by die berg Sinai, waar Aaron hulle vir hierdie bees of goue kalf vir hom 'n beeld opgerig het. Dit was nie 'n kalf wat hulle aanbid het nie, hulle het Beelzebul aanbid. Beelzebul is die prins of die hoof van die demone. Hy is die ou wat werklik vandag in hierdie tyd heers op alle vlakke. Die musiek,
die kuns, toneelspel, financieel, politiek en dan ook die geestelike. Maar hy kom in baie vorms voor, hierdie is die meer algemene vorm. En pas op as jou kinders met van hierdie hemde of ek dink iets van hierdie videospeletjies wat ook Beelzebul verering is, pas op vir daai goed. Vat die goed weg, verbrand dit en bevry jou kind van daardie demone. Want hierdie ding, as dit een van hierdie speletjies is of musiek, en jy sien die kinders vandag loop met die oorfone, met die selfoon, dan is hierdie goed besig om hulle totaal en al te laat besete word. En dit is goed wat ons as ouers ernstig moet oplet na. Ons moet hierdie goed moet verwyder word, veral op hierdie grond van ons. Daarom het ons mense in die klerestoor byvoorbeeld, wat net klere deurgaan vir hierdie demoniese en okkultiese goed, wat op klere aangebring word. Maar ons is nie so skerp om deur die huisies te gaan en te kyk wat se goed luister mense na, of wat se speletjie speel hulle vanmiddag op die selfoon of op die rekenaar. Maar julle moet vir ons help, want baie keer is daar dan chaos in daai gebied, en dan is dit oor hierdie goed. Nou hoe dit ook al sê, hulle sê nou, Yeshua, jy is Beelzebul man, jy is eintlik ondergeskik aan Beelzebul, want Beelzebul is jou baas, jy gebruik hom. Toe sê Yeshua, in vers 25, maar Yeshua het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes, en elke stad of huis wat teen homself verdeeld is, sal nie bly staan. Nou dit is een baie, baie groot en omvattende stelling, wat van die kleinste tot die grootste gaan. As jy in jouself verdeeld is, as jy in jouself die lekker dinge doen oor die naweek, en dan word vader weer in die week gesoek, maar naweek vrijdag aankom, dan is jy weer in al die bose plekke, wat ons nie hoef te noem nie, dan is jy in jouself verdeeld. As jy die bose en die goeie saam wil doen, gaan jou huis nie staan nie. Die een gaan die ander een vernietig, en die negatieve gaan altyd die positieve vernietig. Want die gees, wat ons dan as heilige gees die regte term gee, gees van apartheid, kan jy net hoor, daar die gees sal nie saam met die ander demoniese gees kan saamleef binnen in jou. Maar ook, enige ander koninkryk wat verdeeld is, as ons as gemeente verdeeld is onder mekaar, dan gaan Satan hierdie gemeente skade doen. As een volk in homself verdeeld is, en dit is precies wat hulle gedoen het met hulle politieke bestel wat hulle op ons afgesmeer het. Ons volk het 'n politieke bestel gehad voor die 1900s van 'n republiek met 'n volksraad. Mense het in 'n gebied lede aangewys, en hulle het volksraad toe gegaan, en hulle het daar wetgeving gemaak. Hierdie ding van politieke partye, en allerhande fakties, en verdeling, en dat alle mense hulle self moet verhoog om iewers te kom, dit bring die verdeling. Elke mens wat verteenwoordig word deur 'n volk wat vader dien, behoort ook vader eerste te stel. En as vader eerste gestel word, sal daar toch nou nie verdeling wees nie. So, hierdie dinge het gekom en ons vernietig tot ons is wat ons nou is, maar ook, as jy kyk na die Illuminati wat die wêreld regeer, wat eintlik Beelzebul se koninkryk is, hy is die hoof van alle geheime organisaties, kan jy sien hoe verdeeld hulle is. Die Chinese haat die Amerikaner haat die Rus, die Syriër haat dit en almal haat mekaar. Want almal wil die hoof wees, almal wil dit wat die aarde bied, wil hulle vir hulle self toeëien, of dit nou minerale is, landbou is, en of dit slawe is. Almal veg oor hierdie goed. En daarom gaan Yeshua hierdie wêreld ryk vernietig. En ons staan op die punt daarvan, gister se lesing het hy gesê, die beker van my toren is vol. Dit gaan oor hierdie verdeelde huis wat hy nou gaan vernietig. Vers 26, en as die Satan uitdryf, dan is hy teen homself verdeeld.
Hoe zal zijn koninkrijk dan blijven staan? Nou kan Satan die Satan uitdrijven. Ja, gaan kijk maar in die Rooms-Katholieke kerk, drijf hulle duivels uit. Hulle kry dit reg. Al wat hulle dit mee doen, hulle drijf dit uit met een grote duivel. So die biskop het net een grote duivel in hom as die een persoon met wie hy die duivel uitdrijf. En die selle in die charismatische kerke, dis die trek van duivels. Die een wat die lach in die geest gebring het, die Toronto blessing, jy het seker al van dit gehoor. Hij gaan koop vir hom hierdie geest in Toronto. Hij raakt zelf besete daarmee. En dan wanneer hij voor zijn gemeente staan, zijn handen optel en hij begin hy besete lach. En als video's van dit, gaan trek het maar af als je wil kijken. Lees net in Toronto Blessing en trek een video af. Soos wat hij begin met hierdie besete lachie, begin al die gemeentelede lach. Hulle raak nader aan so onbeheerst aan die lach, dat hulle neerval, hulle rol, hulle is totaal en al waansinnig. En dit is dan die inplasing van het demoon vanaf hierdie ou, vanaf Toronto, waar die demoonse setel is. Want dis ook hoe hulle het noem Toronto blessing. En as jy uit die kerk uitgaan, daar die dag as die kerk uitkom, dan het jy die ding in jou. En jy stap saam met hom uit en nou is hy in jou en jy kan dit dan ook aan ander mense oordra. Dit werk soortgelyk ook so met die brabbel in die gees. Die kampste gesprek in tale, maar dit is nie tale wat gesprek word nie. Dit word oorgedra van persoon tot persoon. Hoeveel mense het al vir my kom sê, oom, ek was in die kerk en ek het alles probeer maar kon nie in tale spreek nie. Toe is ek nie meer welkom nie. Toe sê ek vir my, jy moet dankie sê, want jy was beskerm deur Vader. Dit is nie tale spreek nie. Tale spreek is iets wat wel in Handelinge 2 gebeur het. Maar het was verstaanbaar, hoorbaar, vir die persoon wat nou nie aan die taal ken wat jy nou praat nie. So vir die mens wat nie Afrikaans verstaan nie, sal Vader jou Spaans of Duits of wat ook al gee. So, hierdie is als demone wat jy in kerke optel en kry en dit is alles onder die gesag van Beelzebul. Yeshua gaan verder. Hy sê, as ek deur Beelzebul die demone uitdryf, deur wie dryf julle seuns dit uit? Daarom sal hulle julle regters wees. Dit is 'n verskriklike ding. So, hierdie demoon uitdrijving deur Beelzebul is een praktijk, en dit is wel een praktijk wat hierdie fariseers beoefen het. Maar Yeshua sê, omdat jy nie vir my herken nie, wat wie Elohim self is, wie die seun van David is, soos wat die volk gesê het, en dit is ook om my hulle vraag, nou deur wie drijf julle seuns dit uit? Maar as ek, vers 28, deur die gees van Elohim die demone uitdryf, dan het die koninkryk van Elohim by julle gekom. Die gees wat hy gehad het, op daardie stadium was die trooster, gees van waarheid, wat vir die eerste keer werkzaam geword het vanuit die persoon, krachtig, want hy het daardie gees ontvang toe hy gedoop is, toe die duivel kom neerdaal. En dit is toe die koninkryk vanuit die hemel na die aarde toe gekom het, is toe hy een geword het met sy vroulike deel, die trooster, die gees van waarheid. En dit is wat hy vir hulle hier sê, vers 29, of hoe kan iemand in die huis van een magtige ingaan en sy goed roof, as hy nie eers die magtige geboei het nie, en dan sal hy sy huis beroof. Hy wat nie met my is nie, is teen my, en hy wat nie saam met my versamel nie, verstrooi. Nou ja, vers 29 beteken, hy moet eers die krachtige werking van die Heilige Gees, of van die Gees van apartheid in jou, moet hy boei. Want dit is die magtige, krachtige een wat in is. En eers wanneer jy deur die duivels hierdie, kan ons maar sê, werking wat hulle in jou het, die gees so doodgemaak het, dat jy niks meer kan doen nie, dan eers kan hy jou siel roof. Maar kyk wat sê hy verder, daarom sê ek, Yeshua vir julle, elke lastering en oortreding sal die Adamiete vergewe word, Adamiete is mense,
Maar die lastering teen die gees sal die Adamiete nie vergewe word nie. En elkeen wat een woord spreek teen die seun van die Adam, dis teen Yeshua, dit sal hom vergewe word. Maar elkeen wat spreek teen die gees van die apartheid, dit sal hom nie vergewe word nie, in hierdie tyd nie, en ook nie in die toekomende tyd of toekomstige tyd nie. Dit is een geweldige, krachtige uitspraak wat hy hier gee. Jy kan vir Jesus vloek, jy kan sy naam lasterlik gebruik, nou praat ek van mense wat nog nie die heilige name ken nie, maar vir hom is Jesus die seun van God, maar hy dink hy kan hom vloek soos hy wil, en jy kan miskien daarmee wegkom, en jy gaan daar vergifnis kry, maar wanneer jy teen die gees laster, dan is daar geen offer vir die waarheid oor nie. En dit is wanneer sekere dinge gedoen word, soos in hierdie geval, hy een duivel besetene gesond gemaak het, en hulle gaan voort en hulle sê, ach man, jy doen het dier die duivel Beelzebub. Dan sê hy, dit is een oortreding of een lastering teen die gees wat in hom was, wat die werking gedoen het. En dit sal dan ook geld vir een mens wat laster teen die gees wat hy sien werk. En hy sê, maar dis die duivelse gees. So daarom moet die mens baie versigtig wees. En daarom moet jy eers onderzoek doen. En daarom sê ek nie lichtelik dat Toronto gees van Satan is en die Brabbelin gees van Satan is nie. Ons het hierdie goed in die afgelope 30 jaar deeglik onderzoek. En dit is die duivelse gees. Maar jy moet baie versigtig wees. En jy moet eers onderzoek instel, sodat jy nie dalk die werklike werking van die gees belasting. Nou, hoekom sal het jou nie vergewe word nie? Want omdat hierdie gees in jou gevangen geneem is, omdat jou hele innerlijke wese deur die demoniese gees oorgeneem is, kom daar die gees nooit los nie. Jy self bind die gees van apartheid of die trooster gees. Jy doen dit deur die demone wat jy ingenooi het. In jou verdeelde huis. Jy het om in laat kom, sodat hy kan steel en verwoes. Wat steel en verwoes hy? Hy steel jou ewige lewe, want is daar die gees, wat die ewige lewe vir ons gee. En jou hele wese word verwoes, omdat jy nie meer op die regte pad wil loop nie. En ons sien dit so baie hier, dat mense hier was, mense het baie goed aangegaan, hulle lewe verander, en dan skielik een dag, dan val hy terug, en dan laster hy teen alles, wat op hierdie plaas gedoen word, in die naam van Yeshua, anders gestel, in die werking van sy gees. En dan, wanneer jy die bron van al jou lewe, daar die gees wat jou laat asemhaal, wat jou laat alles wat jy aan kan dink, wat jou laat lewe, as jy daai gees laster, kan dit anders te wees, as dat jy moet doodgaan. Ek praat van geestelik doodgaan. Dit kan nie anders nie. Want as jy nog verder vat, dat daar die geest vroulike eienskap het, sag is, mild, liefdevol, vol erbarming, maar jy is nie, dan maak jy self daar die geest dood. En dit is die onvergeefbaarheid van hierdie geest, of onvergeefbaarheid van hierdie daad. Jy self kom nooit weer tot een punt waar jy wil omdraai. En so gaan jy dood. En so bly jy dan in die hel, alhoewel daar engele is wat mense in die hoogste dele van die hel, die boonste dele, wel sal lig gee as hulle dit wil hee, wil jy dit nog nie eens aan die kant mee hee. Jy wil dit nie mee nie, want jy het gelaster teen die gees. En alle engele kom vanuit daar die gees. Dieselfde gees wat in jy gelaster het, daarom gaan jy daar die geeste engele nie herken nie, en so gaan jy vir ewig in die hel bly, omdat jy hier op aarde dinge gedoen het, wat jy nie oor werkelijk nagedink het nie. Nou ja, dit is oor hierdie geestelike oorlogvoering vir vandag, ek dink ons is klaar, dankie.